Ek wil vanoggend gesels oor, jy weet, daar is baie verskille en hoe kan ek sê, daar is baie opinies wat die Sabbatdag van die Here aanbetref en wanneer jy dit moet doen en wat jy moet doen en ons is baie keer ons eie grootste vyand, ons is soos verskeerende wolwe wat mekaar uit, wat ander medebroers en susters uit mekaar uit skeer, omdat hulle miskien nie altyd glo soos ons glo nie, of miskien dieselfde dag erken en bely van Sabbatdag as wat jy dit byvoorbeeld doen nie. Maar jy weet, ek is nie hier om vandag weer oor die Sabbatdag te gesels nie. Ek dink ek het al baie wysheid met almal gedeel, baie skrifte, baie opinies, en dit wat uit my mond uit gekom het, het ek outomaties op die einde van die dag op die tafel gesit. En ek sê altyd vir die mense, eet die vis en spoeg die graat uit. En dis jou werk op die einde van die dag om die Gees in my te toets. Dis jou werk om met die stem van die Heilige Gees te praat en die woorde wat uit my mond uitkom te staaf en te bevestig of het wel van die Heilige Gees afkom, ja of nee, want die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. En ons moet altyd onthou dat die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit. Hy gaan nie vir Pietie dit sê en vir Sannie sê hy iets anders te nie. Verstaan jy die? Ons is deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. En 1 Korintiërs 12:12 tot 31. En die woord sê as een het lei ons almal saam. So die hand kan die voet verwerp, die oor ook hier die neus nie. En dis baie belangrik dat ons sal besef en weet dat in daai een liggaam van Christus kom dit met verantwoordelikheid, dit kom met respek, dit kom met deernis vir mekaar. Maar dit gaan oor die eie ek moet afsterf, want die woord sê as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So as jy in jouself 100% as offer vir God gee, ten volle tot volle inkeer gekom het en jy het in jouself gesterf. Want Jesus sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Nou, baie belangrik, as jy in jouself gesterf en die Heilige Gees van God ontvang het, dan gaan dit oor God, dit gaan nie meer oor jou nie. Dit gaan oor sy woord, dit gaan oor die lig, dit gaan oor Jesus Christus, dit gaan oor wat God van ons allemaal verwag as een liggaam van die een liggaam van Christus. En weet jy wat, as jy vanoggend jou hand opsteek en jy sê vir my, Kurt, ek is deel van die een liggaam van Christus, ek is een Christen, of ek wit, bruin of zwart is, man, vrou of kind, of ek Afrikaans, Engels, Sotho, Zulu praat, of ek in Israel bly, in Nieu-Seeland, in Egypte, en of jy in Amerika bly, of in Suid-Afrika, ek is deel van die liggaam, dan moet ons op die einde van die dag kyk, na dit wat jy op die tafel neersit. Verstaan jy, as jy vir my sê, jy glo vast, die Sabbatdag van die Here is net op 'n Saterdag, dan moet jy vir my sê, hoekom sê jy so, en as ek vir jou sê, my Sabbatdag is op 'n Sondag, en ek verduidelik jou, hoekom is dit op 'n Sondag, moet ek vir jou kan verduidelik, hoekom ek het so doen, want op die einde van die dag, Romeine 14 vers 1 tot 12, sê die Here, ons moet mekaar kan respekteer, as jy jou Sabbatdag op 'n Saterdag hou, doe jy dit tot eer van die Here, as ek het op 'n Sondag hou, doen ek het tot eer van die Here, die Here word daardeur verheerlik, en dis al wat saak maak, maar dit is nie waar oor hierdie woord, hierdie brood vanoggend gaan, wat ek met julle deel nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, ons moet altyd toelaat, dat die Heilige Gees die praatwerk doen. As daar verskille is, as daar, hoe kan ek sê, twist tussen Christene is, as daar verdeeldheid is, of wat Christene mekaar nie verstaan, laat mooi verstaan nie, of kerke nie mekaar verstaan nie, dan is dit ons werk as opregte kinders van God. Het hang af wat doen jy? Drink jy melk in jou geloof of eet jy vleis, eet jy steaks in jou geloof? Om stil te raak en te sê, Here, hier is die een party A, hier is party B. Here, ons het 'n verskil, ons verstaan iets, die dinge, die Bybel is vir ons dubbelsinnig, Here, ons is hier om stil te bly en toe te laat dat u die praatwerk doen, dat u dat aan ons openbaar, deur die krag van die Heilige Gees, deur die stem van die Heilige Gees, dat die Here daai verskil, daai dubbelsinnigheid aan ons openbaar, sodat ons in suiwerheid en heiligheid voor God kan lewe, en ook besef, dit gaan nie net oor vlees, dit gaan oor gees, want God is gees, ons moet God in gees en aan waarheid aanbid en dien, en dan, as daar waar ons stop bly, daar waar ons terugstaan en sê, Here, as ek verkeerd is, is ek meer as genoeg, mans genoeg om op my knie te sak, en om verskoning te vra, wat hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe, selfs 70 maal 7, so ja, as ek fout gemaak het, as ek mense verkeerd mislei het, as ek verkeerde leerstelling verkondig het, as ek een van die grootste redes hoekom daar verdeeldheid is, hoekom ons nie eensgesind is as die een liggaam van Christus, as Christen gelowig is in Jesus Christus, dan wil ek vandag my hand opsteek, ek wil verantwoordelikheid vat, ek wil op my knie kan sak en sê, Here, hier is ek,
Ek is jammer, want die Bybel sê enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laat. So daar is genade, daar is barmhartigheid en daar is altyd tyd vir omdraai. Terwyl jy asemhaal, terwyl haar hartklop is, terwyl haar traan rol, het jy nog elke dag 'n minuut, 'n sekond van die dag om jou lewe reg te maak, om jou lewe reg te trek vir die koninkryk van God, want jy wil mos nie voor Jesus Christus staan en hakkel nie. Jy wil weet waarheen jy gaan. Maar dis nie waaroor hierdie boodskap vanoggend gaan nie. Hierdie boodskap gaan oor die moed en die moenies oor die Sabbatdag van die Here. Ek is 10 jaar in die bediening en ek kan vandag vir jou sê, ek is nie hierso om spietkop te speel nie. Ek is hier vanoggend hier om jou voor te sê hoe jy die Here moet aanbid en dien. Ek is hier vanoggend om vir jou te deel wat ek in my 10 jaar, wat ek die Here aanbid en dien, hoe ek my Sabbatdag heilig en hoe ek my Sabbatdag deurbring, wat hoe ek dit ervaar en beleef het en wat in my, wat goed genoeg was vir die Here, hoe hy my kom leer, wat hy van my verwag het, en nie net wanneer ek rus op 'n Sondag en my dag aan die Here wy en tyd saam met my gesin en familie spandeer nie, maar ook wat gebeur wanneer hy my uitstuur. Verstaan jy, as hy my uitstuur op 'n Sondag, dan verander dinge, want hy is die Here oor die Sabbat, en as hy jou uitstuur en jy moet noodgedonge moet jy brandstof gooi, of jy moet deur tolhekke gaan, of jy moet eet op die pad, wat jy ver uitgaan, dis absolute verskil, of jy moet vlieg, of daai tipe goed, jy sien die Here, nee, is die Here oor die Sabbat, en hy kyk op die einde van die dag, wat 100% in jou hart aangaan, as jy in jouself gesterf het, gaan dit nie oor jou drome, jou beplanning, jou verwagtings, hoe jy die lewe sien, gaan alles oor God se wil, en as jy God se wil weet, 100%, moet jy na die stem van die Heilige Gees kan luister, en dit wat die Bybel sê in 2 Korintiërs 6:7, ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Dis waar alles begin. Ek gaan vandag vir julle sê, in my 10 jaar het ek soveel geleer, soveel paai gestap, soveel, hoe kan ek sê, wysheid van God ontvang, wat hierdie aspek aanbetref. En dis hoekom, ek gaan net met julle deel, hoe ek in my familie, hoe ek in my gesin, die Sabbatdag, heilig, en hoe ons dit deurbring, en hoe ons God respekteer, en hoe ek ervaar beleef, wat genoeg is vir die Here, wat hom op die einde van die dag verheerlik, deur geloof en gehoorsaamheid, en dit wat ek wil doen vandag, ek wil dit met jou deel. Hier's baie geestelike leiers wat hulle opinies oor Sabbatdag deel, en dan kom het absoluut eintlik half belaglik voor, want hulle sal sê, nee, jy weet, in die Bybelstyd mag jy nie gewerk het nie, so wat hulle doen, jy mag nie eers 'n ligskakelaar aansit nie, jy mag nie, jy mag nie kos maak nie, jy mag nie, daar was 'n hele klomp moedse moenies, wat afgedwing was, veral in die Joodse geloof, wat verskrikkelijk streng was. En ek kan vandag vir jou sê, ja, die Here, dit gaan absoluut oor respek, dit wat in die gees en die hart van mense aangaan, en natuurlik ook op die einde van die dag, gaan dit oor gehoorsaamheid, dit gaan oor God kyk wat in jou hart aangaan, en een mens moet pas op om nie belaglik op te tree nie. As mense wat absoluut, as jy nie eers 'n ligskakelaar kan aansit nie, dan kan jy ook outomaties in die badkamer toe gaan en byvoorbeeld, hoe kan ek sê, jou knope losmaak of uittrek, maar dis ook 'n werk. Jy weet, jy kry mense wat absoluut belaglik probeer redeneer en opinies lewer wat absoluut belaglik is, wat eintlik dit bespotlik maak en eintlik uittartend jou probeer, hoe kan ek sê, diskrediteer op 'n baie negatiewe manier. En dis wat ek wil vandag vir jou sê, ek kan nie vandag vir jou sê wat jy nie moet doen en nie moet doen nie, maar ek kan vir jou sê, my 10 jaar kan ek vir jou openbaar hoe die Here my kom leer, veral met die roeping waarmee hy my bemagtig het, veral met bevrydings, as ons werk met bevrydings, hoe die Here my kom leer het, veral as dit kom in die afdeling van Sabbatdag, wat die Here vir my geleer het, hoe om mense te leer, hoe om hulle te vermaan, hoe om hulle te waarsku, want op die einde van die dag, jy moet vleeslik daarna kyk, en jy moet geestelik daarna kyk, en as jy terugval, daai was 'n sonde wat tot die dood toe lei, dis die 4de gebod, 10 van die 10 gebooie, wat outomatiese sonde was, wat tot die dood gelei het. As jy daai sonde oortree, 2 of 3 getuies het gestraf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Waar in vandag se geval,
word jy vandag nie doodgegooi met klip en nie, daar is vir jou genade, maar die woord sou gaan uit en sondig nie ween nie. As jy dan weer terugval in daai sonde, as jy dit geestelik kyk, kom die demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom. Op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. So sal dit gaan met die slegte mense van vandag. En dis al ek al vandag met julle woord te wysheid deel, soos God my kom leer het en hoe ek in my gesin dit ervare beleef. En dit wat die Here wil hê, ek moet hierdie woord breek vandag. En ek moet vandag vir julle sê, die moeds en die moenies van wat ek in my huisgesin geervare beleef het in die 10 jaar wat ek saam met die Here gestap het. Julle moet een ding onthou, dat in die tye van Israel, God se verbondsvolk, het God opdragte gegee vir Moses. En ons almal weet, as God opdragte gee, moet jy dit 100% kan nakom. Verstaan jy? Soos byvoorbeeld, as ons net byvoorbeeld kyk, ons weet al die streng regulasies wat rondom die Sabbatdag gebeur het. As jy net uitgegaan het na die lande toe en hoe kan ek sê, koringare opgetel het en mense dit 2 of 3 getuies daarvan bevestig het, hulle jou doodgegooi met klippe. Dit was verskriklik streng, maar op die einde van die dag was dit 'n direkte opdrag wat van God afgekom het, en as God die opdrag gee, vir hom is gehoorsaamheid belangriker as offers, en op die einde van die dag is dit ook 'n teken van disrespek as jy God op die einde van die dag nie gehoorsaam nie. Wie hom eer sal hy eer, en wie hom minnag sal hy ook natuurlik minnag. En hulle was verskriklik streng daarop, want op die einde van die dag, as jy geestelik na daai tye kyk, as dit Satan wat baie kere reggevat het oor 'n persoon siel en gees, en dan vir God outomaties uitgetart het en ook deel geword het van besoedeling wat hulle mense negatief beïnvloed het om teen God in opstand te kom, te rebelleer en teen sy wil en wense op te tree. Verstaan jy? Disrespekvol op te ongehoorsaam te wees. Nou as ons kyk in die Nuwe Testament, as ons net kyk na een voorbeeld wat ek graag met julle wil deel, wat ook mag gaan oor opdragte. Jesus Christus is op die einde van die dag na die Jode toe gestuur. Verstaan jy, dit was 'n opdrag van God af. Dit waarvoor hy geroep is en 'n opdrag van God ontvang het as seun van God om te kom vir die Jode. God het hom nie na die nie-Jode toe gestuur nie. Waar dit in 'n ander geval kan jy gaan kyk hoe Paulus opgeroep om vir God te volk onder die nie-Jode bymekaar te maak. Verstaan jy, daar's 'n verskil. God gee die opdrag en jy moet getrou wees aan daai gehoor, aan daai opdrag wat God vir jou gee. Net soos in Matteus 10, ek lees dit gou vir julle, wat die Here op my hart lê. Jesus gee opdragte aan die 12. Nou dit is baie belangrik, Jesus gee die opdragte aan die 12 disippels. Hoor hierso. Jesus het hierdie 12 uitgestuur en die volgende opdragte aan hulle gegee. So Jesus gee vir hulle opdrag: moenie met 'n pad na die heidene nasies toe afdraai en moenie in die dorp van die Samaritane ingaan nie. Gaan liewer na die verlore skape van die volk Israel toe. Gaan verkondig die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak siekes gesond, wek dooies op, reinig melaatses en dryf bose geeste uit. Julle dit verniet ontvang, gee dit ook verniet uit. Nou baie belangrik, dis 'n opdrag wat van Jesus Christus afkom. En baie belangrik, ons almal weet, as God 'n opdrag gee, wyk jy nie links of regs daarvan af nie. Ons het dit gesien met Saul, toe hy ongehoorsaam het, wat het gebeur? Sy hele koningskap is van hom afgeskeer. Selfde met Moses, toe hy ongehoorsaam raak in die rotsslaan, wat het met hom gebeur? Hy het nooit die beloofde land gesien nie. Selfde met Jona, toe hy sy rug draai op die opdragte van God en eindelijk maar aan half in opstand en gerebelleer die walvis hom kom insluk. En dit is baie belangrik, nee, daar is 'n verskil as God 'n opdrag gee, want dit gaan oor respek, dit gaan oor om God se opdragte uit te voer. Daar was Jesus in die tyd van Getsemane, die respek wat hy vir ons gewys het, toe hy voor die doodstyding staan, wat hy weet, nou, dit is 'n kwessie van tyd en hy's gone. Hulle gaan hom vermoor, hulle gaan hom teen die kruis vaslaan, hulle gaan hom heeltemal verrinne woes en verrinne weer. Hy het dit geweet, hy het dit in die tuin van Getsemane geweet, en weet jy wat, sy eie ek kon nog steeds omgedraai en gesê het, Vader, ek het baie lief vir jou, maar nee dankie, ek stap weg, ek gaan nie. Dit is soos, kom ons sê die Here wys vir jou, Dinsdag gaan 'n trok jou doodry. Verstaan jy, nou, 'n trok gaan jou doodry, nou is dit al verlede week, nou is dit 'n week voor dit gaan gebeur, nou loop jy elke dag, en elke dag in jou gemoed en jou hart, weet jy wat, Dinsdag, teen 12 uur die Here vir my gewys het, 'n trok gaan my doodry, en dan het jy nog steeds 'n keuse om te sorg, weet jy wat, as jou eie ek optree, om nie op daai posisie, op daai plek te wees, wat die trok jou kan doodry nie, want verstaan jy, dan probeer jy wegdraai, van wat God se perfekte wil en plan vir jou lewe is. Hoor jy wat ek
probeer vir jou sê, en dieselfde met Jesus Christus, al het hy geweet, hy gaan soos 'n lam geslag word, verrinne woes word deur die mensdom, deur sy eie mense uitverkoop word, omdat hy die waarheid praat, tot dood veroordeel is, hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het. Hy het geweet wat kom, en in die tuin van Getsemane het hy gesê, Vader, u wil nie my wil nie, u wil nie my wil nie, u wil nie my wil nie, Here, as dit u wil, dat hierdie lydingsbeker my verby gaan, maar immers u wil nie my wil nie, en daar die Here vir ons leer, Jesus Christus het vir ons gewys, hoe belangrik is dit om God te respekteer vir sy opdragte, of jy daarvan hou, of jy daarmee saamstem of nie, weet jy wat, om te submit onder God en sê, Here, u wil nie, nie my wil nie, en ek kan vandag vir jou sê, dis presies wat in die Ou Testament ook gebeur het met die Sabbatdag. God het sekere regulasies onder die Sabbatdag deurgegee. Mense moes dit gerespekteer het, en as jy dit nie gedoen het nie, het God jou uitgesorteer. En het hy die reëls was hard te duidelik. God was 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy was nie 'n God van disrespek, wanorde en wetteloosheid en ongehoorsaamheid nie. En dis baie belangrik. Daar wys die Here vir ons dat ons moet respek hê vir hom. Ons moet respek hê vir sy woord. Nou wat baie belangrik is, wat die Here wat vir my uitgestaan het, as ons so 'n bietjie verder aangaan en jy lees en jy gaan bietjie daarson na Nehemia 13 toe, sal jy sien weet hoe Nehemia opgestaan het vir die Here vir sy woord en hoe hy weet by die hekke gekom het of by die poorte van Jerusalem, van die tempel, en gesien het hoe mense besigheid doen op die Sabbatdag van die Here en hoe hy hulle vermaan en gewaarsku het om dit nooit weer te doen nie. En weet jy wat, dit het uitgestaan wat die Here vir hom, wat hy vir die Here gesê het, sien tog my hart raak, my bedoelings raak, my optredes raak. En dit wat die Here sien, hy kyk wat in jou gees en jou hart, hy kyk na jou hart, hy kyk wat binne jou hart aangaan, na jou optredes, jou insette, jou geloof, jou gehoorsaamheid. En wat vir my uitgestaan het, baie belangrik, van die Sabbatdag van die Here, juis in Nehemia 13, is dit gaan oor besigheid, want jy kan nie God en Mammon aanbid en dien nie. En dit is 100% wat Jesus ons ook geleer het, ons kan nie God en Mammon dien nie. Dit is hard en duidelik, die Here hou nie daarvan nie, want weet jy wat, God het die Sabbatdag ingestel vir ons allemaal om te rus. Dit was nog voor die 10 gebooie uitgelees aan Moses, het dit al het die Vader dit so geopenbaar, en ja, God en Mammon, jy kan hom nie aanbid te dien nie. Dit kan jy lees in Matteus 6 vers 24, nou baie belangrik, die Sabbatdag van die Here, soos ek en my gesin dit ervaar en beleef het, en ek deel dit met julle, om met julle, sodat julle kan weet hoe die Here my ook gelei het. Ek gaan nie belaglik wees en sê, weet jy wat, jy kan nie jou ligskakelaar aansit nie, weet jy wat, jy kan nie jou hemp uittrek nie, want dis alles werk as jy jou klere uittrek, of weet jy wat, as mense wat absoluut belaglik aangaan, as dit gaan oor die Sabbatdag van die Here, dat ek vir jou sê, jy moet daai dag heeltemal anders te kan hanteer, as al die ander 6 dae van die week. Verstaan wat ek probeer vir jou sê, hoekom wil jy jou kar op 'n Sondag was, as jy dit in 6 dae se tyd kan doen? Verstaan jy, soos ek nou, ek sal byvoorbeeld, ek is baie lief om op 'n Sondag my tyd saam met die Here te spandeer, partykeer gaan ons na Christelike kerk toe, waar ek myself ook al bevind, of ek kyk somme op YouTube, kyk ek na Christelike geestelike leiers, en op DS televisie kyk ek na Christelike geestelike leiers se boodskappe vir die dag. Maar weet jy wat, ek het baie lief daarvoor om op 'n Sondag 'n bietjie my potte hier by die huis nat te gooi en net tyd saam met my gesin en my familie te spandeer. Maar ek wil vandag vir jou sê dat jy sal my in jou hele lewe nie in 'n shopping mall kry nie. Jy gaan my nie in 'n restaurant kry op my Sabbatdag nie. Jy gaan my definitief nie by 'n sangkunstenaar, by enige kunstenaar se bedrywighede of se optredes sien nie. Jy gaan my nie by 'n sportstadion sien nie. Ek doen absoluut geen besigheid op daai dag nie. En weet jy wat, dis hoe die Here my kom leer, dat ek respekteer daai dag. En weet jy, dan vra baie mense vir my, wat gebeur as jy 'n besigheid het? Baie maklik, die Here sê vir jou in sy Bybel, jy moet jou Sabbatdag heilig. En as jy vir die Here respek het, moet jy God kan vertrou, dat as jy eienaar van 'n besigheid het, en baie mense wat onder jou werk, dit help nie, jy draai om en jy gaan rus op die Sabbatdag en gaan kerk toe en jy rus, maar jou mense werk nie.
Verstaan jy wat ek probeer sê? Die Here se woord is hard en duidelik. Gaan kyk in die Bybel. Dis hard en duidelik wat die Here vir manne waarsku dat niemand moet werk nie. Niemand, maar niemand wat vir jou werk moet werk op daai dag nie. Almal moet rus. Maar weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê dat op die einde van die dag, daai mense kyk op na jou, en baie van daai mense is afhanklik van die salarisse wat jy hulle betaal, en dit is hoekom die Here dit baie, baie duidelik stel in Exodus 8 vers 8 tot, ja, Exodus 20 vers 8 tot 11, wat die Here hard en duidelik praat oor die Sabbatdag van die Here. Jy sal sien, dit gaan nie net oor jouself wat miskien 'n eienaar of 'n baas is of 'n direkteur van 'n besigheid. Dit gaan oor die mense wat vir jou werk. Baie belangrik, daai dag moet almal rus, en dit help nie jy draai om en sê ek luister, hierdie klomp mense gaan nou werk en die ander klomp mense gaan nie werk nie, want dan probeer jy self God speel en jy swaai en draai en compromise aan die woord van God. Baie belangrik, as jy vir my sê jy glo in God, jy's lief vir hom, jy vertrou met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag, jy moet jy God vertrou, dat as jy daai dag opoffer vir die Here, van, kom ons sê, Sondag is jou dag van die Here, van 12 uur op 'n Saterdag aand, tot 12 uur Sondag aand, sal jy, daai 24 uur, gaan niemand niks werk nie, op daai dag respekteer jy vir God, en sy voorskrifte van die Bybel, dat jy God sal vertrou, dat jy verloor miskien daai dag, in vleeslike oë, as jy kyk deur vleeslike oë, na wêreldse oë, na hierdie wêreld, maar God sal vir jou, jy sal absoluut sien hoe die Here jou seën. Verstaan jy, hy sal vir jou genoeg gee, en hy sal genoeg vir jou versorg, om op te maak vir daai dag wat jy wy aan die Here. En ek kan vandag vir jou sê, dit kom partykeer met 'n prys, dit kom met opofferings, en op die einde van die dag, dit gaan nie oor wat jy wil hê, dit gaan nie oor jou belang of wat Satan wil belang of ander mense se belang, dit gaan oor om God te respekteer. En weet jy wat, jy moet die beplanning doen, jy is die baas van daai besigheid, God het jou toevertrou om nie net vir jouself te sorg en geseën te wees, maar ook ander mense te respekteer. Maar weet jy wat, as jy hulle laat werk, kan hulle nie in die kerke kom nie, hulle kan nie leer vir die Here nie, hulle kan 'n verskoning en sê, Here, maar ek het vir hierdie ou gewerk en hy het my nie toegelaat om in die kerk uit te kom nie. Verstaan jy, so dit het 'n absolute rippeleffek van absolute negativiteit en afvalligheid. So baie belangrik, nou waar kom met jou in, as jy nou nie byvoorbeeld 'n eienaar van 'n plek is nie, hoekom kan jy nie op jou Sabbatdag na restaurante toe gaan of na sportstadions toe nie? Weet jy hoekom? Want baie mense wat 7 dae of 8 dae of 9 dae week ook sal werk as hulle kan, vir af God geld, hulle heilig nie God se dag nie, hulle respekteer nie God se woord nie, en ongelukkig baie van hulle is baie, baie hoogmoedig, baie van hulle het geld na hulle kop toe gaan, hulle is absoluut hoogmoedig, en weet jy wat, arme mense is 'n ryk mense hond, en baie arme mense werk partykeer vir sulke tipe eienaars of vir sulke tipe baase. En ek kan vandag vir jou sê, as jy byvoorbeeld 'n restaurant gaan ondersteun op die Sabbatdag van die Here, dan ondersteun jy daai persoon in sy kwaad, en daai mense wat vir hom werk, ly direk daaronder, want weet jy wat, die deler is net so goed soos die steler. En dit is hoekom, as ek en jy nie vir die Here gaan opstaan nie, wie gaan dit doen? Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Jy moet dit kan respekteer. So ja, my Sabbatdag, ek wil vandag sê, ek is nie kleinlik nie. Ek is absoluut nie belaglik nie. Ek sal op 'n Sondag sal ek lekker my potte kan nat gooi hierso by die huis. Sal 'n lekker vleisie braai, en weet jy wat, baie kere gebruik my vrou die tyd, omdat ons die lewe is so vinnig en gejaag. Baie kere sal my vrou op 'n Sondag 'n bondel of twee wasgoed was in die masjien en ophang, laat dit droog word vir die bediende wie om maandag te kan stryk. Of verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? God is nie 'n monster nie, hy is nie belaglik en staan reg met stokke en klippe om jou te slaan nie, maar weet jy wat, dit gaan veral oor besigheid, dit gaan oor om die dag anders te deur te bring as wat jy dit gewoonweg op 'n ander dag sal doen, en dit te respekteer. Verstaan jy, dit is die moedse moenies, om die dag te respekteer, glad nie besigheid te doen nie. So jy gaan nie mense wat oop is, wat besigheid doen op daai spesifieke dag, in jou sal jy ondersteun, of dit nou restaurant is, of dit shopping malls is, of dit sportstadions, of dit sangkunstenaars is, wat ook al is,
jy ondersteun dit nie, want dit bring op die einde van die dag die Here se naam in oneer. Onthou, die pad na die hemel toe is dun en smal, die poort na die hemel, min mense gaan daarin, maar die poort na die verderf is groot en breed en baie mense gaan daarin. Dis hoekom dit gesê word in die woord, want God soek iemand in sy koninkryk wat respek het vir hom, wat eerbied vir hom het. Ek bedoel, hoekom was Satan uit die hemel uitgewerp? Hy en 'n derde van engele, hoekom? Omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor God gekom het. Hulle wou nie onder God se gesag knie gebuig het nie. Dis hoekom die Here hulle daar uitgewerp het. Vertaai soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval en ja, hulle is hier tussen ons. Hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om vir my en jou saam met hulle in die verderf te trek en ons moet dit nie toelaat nie. Dis hoekom as die Here sê, respekteer my dag, respekteer my Sabbatdag. Moenie vir God uittart nie. Moenie besigheid gaan doen nie. Moenie hierdie mense wat kwaad is, wat geld hulle God maak, wat God nie respekteer nie, wat nie sy dag heilig nie, moet dit nie ondersteun nie. Of dit nou op 'n Saterdag is of op 'n Sondag, jy respekteer God se dag, want as jy wil hemel toe gaan, elke knie sal buig, elke tong sal bely. Daai dag wat jy voor God staan, gaan jy nie gou vir Koert kan roep of jou dome of jou pastoor of jou pa of jou ma of jou ouma of jou sussie nie. Daai dag staan jy voor God en gaan jy rekenskap gee omdat jy hoekom jy jou rug op die opdragte en bepalinge van sy woord geswaai en gedraai. Dis ook wat vir jou sê, jy weet wat, respekteer die dag. Soos ek het geleer het in my lewe, 100% gaan dit alles oor, moenie besigheid doen nie, moenie werk nie, laat jou mense werk, rus. Vertel jou, niemand van ons se liggame is gemaak om 7 dae week, 8 dae week te werk nie. En op die einde van die dag, daar's nie 'n wet in hierdie land, in hierdie wêreld wat jou verplig om 7 dae week 24 uur 'n dag te kan werk nie. As jy ooit in jou lewe so vasgevang is met 'n slegte eienaar of 'n slegte werkgewer, wil ek vandag vir jou sê, kom uit, soek vir jou ander werk, vertrou vir God dat hy vir jou ander geleentheid en kansse sal gee. Veral as jy 'n priesterhoof of 'n koning van 'n huis is, 'n paas van 'n huis wat 'n voorreg het om 'n man te wees, om 'n pa van kinders te wees. Jy het die verantwoordelikheid, jy en jou vrou, om daai kinders te leer van die Here. Dis jou verantwoordelikheid om daai dag te kan gebruik en in jou eie tyd 'n kerk toe te gaan, jou kinders te gaan leer van die huis van die Here, om saam met medebroers en susters die Here te aanbid en dien, te gaan hoor na die woord van wysheid wat daar gepraat word en geestelike gawes met mekaar te kan deel, betrokke te raak. Dis die voorbeeld wat jy stel en jy gaan dit nie doen terwyl jy 7 dae week werk nie. En dieselfde met die eienaar van 'n besigheid. Hy gaan op die einde van die dag voor God staan as hy verantwoordelik is dat hy 'n struikelblok is, dat mense wat vir hom gewerk is nie in die kerk uitkom nie, omdat hoekom? Jy kan nie vir 'n pa staan nie, jy kan nie besluite namens hulle maak nie, maar jy kan in beheer staan. Hulle kan nie by die kerk uitkom nie, hulle kan nie tyd saam met die Here spandeer nie, want jy het hulle vasgehou, jy het hulle gemanipuleer, jy het hulle beïnvloed. Jy het nie vir hulle tyd gegee om by 'n kerk uit te kom omdat hulle 7 dae week moes gewerk het, en dan is jy 'n struikelblok in hulle lewe. En dit is waar Matteus 13 vers 40 tot 43 outomaties inkom, wat jy gaan pa staan as jy verantwoordelik is dat ander mense, dat jy struikelblokke is in hulle lewe en dat hulle tot 'n val kom en in sondes lewe. Jy moet die verantwoordelikheid vat, want hulle is ook maar hardop, hulle is ook hardop vir hulle werk, vir hulle salarisse om brood aan die tafel toe te bring. Maar as jy jou hand opsteek en jy sê ek is 'n Christen, moet jy daai Bybel van God met alles in jou lewe kan respekteer en gehoorsaam. Geld kan nie jou God wees nie, en nog steeds nog minder kan jy jou eie God wees. Baie mense dink hulle het alles bereik, goeie geld gemaak, goeie besighede op die been gebring, en hulle dink dis alles te danke aan hulle goeie slim koppe. En ek sê vandag vir jou, dis 'n leen uit die put van die hel. Alles wat jy het, alles wat jy is net genade van bo. Want ek kan vandag vir jou sê, God kan alles wat jy vandag het binne sekondes van jou wegvat en jou tot 'n val bring. En dis hoekom 'n mens moet respek hê, veral as jy Christen is. You must walk the talk. Jy moet die voorbeeld kan stel. En ja, jy kan nie pa staan vir jou mense wat vir jou werk. Jy kan nie verplig om kerk toe te gaan nie, maar jy kan vir hulle die voorbeeld stel en jy kan vir hulle die geleentheid, die tyd, genoeg kans gee om wel daar uit te kom. Op die einde van die dag gaan hulle rekenskap voor die Here gee, maar jy wil nie die rede wees hoekom hulle nooit daar uitgekom het nie. Nog minder wil jy die persoon wees as 'n werkgewer op die einde van die dag in 'n restaurant al sy mense laat werk. Nou gaan jy op jou Sabbatdag, jy rus nou volgens almal, nou gaan sit jy daar en jy ondersteun iemand wat 'n slawedrywer is, wat sy mense dryf om 7 dae week te werk. Jy is deel van die probleem. Jy bring God se naam in oneer. En dis hoekom, nê, 'n mens moet die Bybel
deur God se oë kyk, geestelik en vleeslik daarna kyk en besef en weet, daar moet jy sit en rus en jou mense moet werk nie. Jy kan ook nie kompromis swaai en draai in die Bybel om by jou behoeftes in te pas nie. As jy vir God lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam, so maklik soos dit. Nou baie belangrik, baie mense sê vir my, nou wat gebeur op 'n Sondag nou? Kom ons sê jou Sabbatdag is op 'n Sondag en nou kry jou kind seer. Verstaan jy? Nou val hy in die pad en sy hele hand is gebreek of sy hele wond is oop omdat jy nou nie besigheid kan doen nie. Nou kan jy ongelukkig nie met die kind dokter toe jaag of hospitaal toe nie. Jy sien nie, dit is wat die Bybel vir ons leer, dat die kalf is in die put. Verstaan jy, daar sekere tye en God ken jou gees, God ken jou hart, God weet wat jou bedoelings is en dis hoekom dit baie belangrik is om ook na die stem van die Heilige Gees te luister. As jou hand afgeval het of jou hand is oop of jy het jou arm gebreek, dan is die kalf in die put en God weet ook. Verstaan jy, God is nie 'n monster nie, hy kyk wat in jou gees en jou hart aangaan. Baie kere in ons geval wat geestelike beraders en leiers is, wat vir die Here diens doen en bemagtig is, as hy ons op 'n Sondag uitstuur of ons nou moet vlieg en of ons vertaai of ver moet ry, as dit moet kom dat daar brandstof gegooi moet word of dat ons kos op die pad moet koop, dan verstaan die Here, want hy is die Here oor die Sabbat. Maar ek kan vandag vir jou sê, as ek my gewone dag, my Sabbatdag aan die Here wy en ek gaan na Sprus en ek gaan doen besigheid op daai dag, dan is dit disrespek teenoor die Here, en dis hoe ek dit hanteer. Het verstaan, elkeen, elke knie sal buig en elke tong sal bely, en ek kan dit vandag vir jou sê, jy moet vir die Here eerbied hê, en mens moet pas op om nie belaglik op te tree. Ons is nie belaglik nie, God ken ons gees, hy ken ons harte, hy weet wat in ons harte aangaan, maar jy kan nie besighede, as jy vir God sê, jou dag is op 'n Sondag, en jy gaan besighede ondersteun, is jy deel van die probleem, en outomaties, as jy geestelik daarna kyk, kom daai bose mag terug en hy bring 7 slegter saam met hom. By ouene van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. En ek vandag vir jou sê, jy wil nie ander mense se bloed op jou hande hê nie. Jy moet die voorbeeld kan stel. You must walk the talk. Jy moet vir mense kan wys hoe lyk Jesus Christus, hoe lyk sy koninkryk en respekteer God, respekteer sy opdragte. En ek wil baie graag vandag, jy maak nie saak of jy saam met my stem of nie saam met my stem nie. Ek wil vandag vir sê, gaan toets dit met die woord. Want as jy nie op jou knie kan gaan, kan sak in jou gees en jou hart met die Here praat en dit op so 'n manier staaf en bevestig, en wil ek vandag vir jy sê, jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy nie met God se stem praat. Onthou, hy het gesê, Jesus self het gesê, my skape sal die herder se stem kan hoor. En ek kan julle verseker, hier is hoeveel Christene, medebroers en susters wat die Here se stem hard en duidelik kan hoor, wat vandag hierdie woord kan staaf en bevestig aan elkeen van julle. As ek en jy nie vir die Here opstaan nie, wie gaan dit doen? En dit begin by die 10 gebooie. Baie mense het omgedraai, sê nee man, ons hoef nie die Sabbatdag te heilig nie. Maar as ons nie die Sabbatdag hoef te heilig nie, dan kan ons mos nou net sowel begin moordpleeg ook. Ons kan begin egbreek pleeg, ons kan begin steel, ons kan begin valse getuienis lewer, ons kan almal so goed begeer. Vertaai, ons kan ander gode aanbid en dien. Vertaai wat ek probeer vandag vir jou sê, mens moet nie belaglik wees nie, en 'n mens moet ook die besluite wat jy maak, onthou, ek sê altyd, daar's net een groter vyand as Satan hier buite, en dit is jy jouself, jou eie ek is 'n groter vyand, en ek wil vandag vir sê, onthou, jou vlees is van hierdie wêreld, dit word weer stof, maar weet jy wat, moet altyd die woord kan toets met die woord, en seker maak dat die woord wat jy ontvang, dat dit van die Heilige Gees afkom. Jy kan na 4 stemme luister, na jouself, na ander mense, na Satan, dan kan jy na die stem van die Heilige Gees luister, en ek sê vandag vir jou, jy wil na die stem van die Heilige Gees luister. Onthou, die Here is nie 'n monster nie. As jy byvoorbeeld, kom ons sê, ek bly in Pretoria nou, Saterdag, nou weet ek, Sondag moet ek terugry Pretoria toe uit Nelspruit, ek het 'n bietjie by familie gekuier, nou weet ek, ek moet terugry Pretoria toe, van Nelspruit af, nou werk ek het uit, weet jy wat, my kar kan baie maklik met een tank brandstof, kan hy deur uit tot in Pretoria, dan werk ek my dinge uit, weet ek, doen my voorbereiding, as my vrou wil, kan sy lekker broodjies vir ons pak vir die pad, en miskien klaar koeranke koop die Saterdag aand, ek kan klaar my kar se brandstof gooi, alles, so alles is vol. Al wat ons moet doen, ons moet net die pad ry. En ja, daar gaan tol hekke wees, maar die woord sê, gee die keiser wat hom toekom. Vertaai, die Here weet, dis nie as prins wat, ons het nie gevra dat die tol hekke moet op die pad wees nie, hulle sit die tol hekke daar. So, die woord sê, gee die keiser wat hom toekom, so as ons deur het gaan, dan respekteer ons die gesag van die owerhede en van die regering.
Ons moet daar deur gaan om huis toe te kan gaan, maar op die einde van die dag kyk die Here wat in jou hart aan gaan. Die Here weet jy kan op 'n Sondag kon jy brandstof gegooi. Die Here weet jy kon op 'n Sondag gous gestop het by die Hoompie of by die Spur of hier langs die pad vir jou lekker hamburgers en chips en goeders gekoop het. Verstaan jy? Maar weet jy wat, omdat jy opoffer wat jy vir die Here sê, Here, ek respekteer daai dag. Ek gaan nie besigheid op daai dag doen nie. Weet jy wat, ek het klaar my kar met brandstof vol gegooi. Ek het klaar vir ons lekker broodjies of selfs hamburgers gekoop, as my op die Saterdag aand, klaar koerang gekoop en water, ons is reg vir die pad, Sondag stap jy daar in, en weet jy wat, al is jy op die pad op daai dag, respekteer jy nog steeds die Here, doen jy nie besigheid op daai dag nie, verstaan jy, en op die einde van die dag kan jy dit net so, jy kan jou eie beplannings doen, wat die Here op jou hart lê, wat belangrik is, verstaan jy, op die einde van die dag, om jou beplanning goed en reg te doen, om nie besigheid op God se dag te doen nie, so jy, op die einde van die dag, elkeen van ons gaan voor God rekenskap gee, en God kyk wat in jou hart gaan, ek deel net met julle, wat ek in my huis gesin, die laaste 10 jaar in my lewe, hoe die Here ons geleer het om ons Sabbatdag te respekteer en ander mense te respekteer, maar ook ons dag aan die Here te wy en heilig te lewe naby aan hom, die dag anders te spandeer as wat ons die ander 6 dae sou gebruik gedoen het en outomaties in my beraderingswerk wanneer iemand op my pad kom om met iemand wat sy Sabbatdag ontwy het vir hom te leer wat God van hom verwag om God se dag te respekteer en nooit weer terug te val nie, want dan kom daai demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom. Dis my werk, dis wat die Here my geleer het en jy moet vleeslik daarna kyk, en jy moet ook geestelik daarna kyk. Ek vertrou vanoggend, dat hierdie woord wat ek met jou gebreek het, dat het jou ander insig gee, oor die Sabbatdag van die Here. As jy werklik lief is vir Jesus Christus, sal jy sy woorde gehoorsaam. En dis wat belangrik is, God kyk wat in jou hart aangaan. Dis al, en weet jy wat, dink vir jouself, as jy nie 'n voorbeeld staan nie, hoe gaan ander mense leer om vir God respek te hê as jy deel is van die probleem? Ons wil ons deel wees van die probleem. Ons wil nie veroorsaak dat ons wil nie mense verder verstoot van die Here af. Ons wil hulle nader trek na die Here toe. En weet jy wat? You must walk the talk. Dis wat 1 Johannes 2 vers 4 tot 6 ons harte duidelik leer. As jy werklik sê dat Jesus Christus in jou lewe, moet jy die voorbeeld kan stel wat Jesus Christus vir ons kom leer, wat Jesus Christus vir ons kom wys het. So ek glo en vertrou dat dat enige verskille, enige misleiding, enige twis, enige belaglikheid wat gaan oor die Sabbatdag, dat ek meer kalmte en rustigheid en meer, hoe kan ek sê, vet en vleis om die been kom sit en meer 'n verduideliking gee wat het meer vir jou verstaanbaar maak om op die einde van die dag nog steeds respectvol op te tree, jou lewe te geniet, maar God altyd op die troonstoel van jou hart te stel en vir hom te wys dat jy respekteer sy Bybel onvoorwaardelik, sonder enige ander vereistes of bepalings. Jy het respek vir God en jy wil graag hemel toe gaan en jy wil hê die hele wêreld wat met jou paai kruis moet kan sien dat jy 'n kind van God is. Jy respekteer. Ja, jy kan in 'n restaurant gaan sit. Ja, jy kan brandstof gooi. Ja, jy kan vakansies hou. Ja, jy kan die hele wêreld volvlieg. Jy kan lekker besigheid gaan maak. Ja, jy kan lekker sangkunstenaars gaan kyk. Ja, jy kan lekker 'n sport gaan ondersteun. Jy kan lekker shopping malls toe gaan en daar uithang in restaurante. Die Here weet jy kan dit doen. Maar daar waar jy in vas, daar waar jy opoffer wat jy sê, Here, ek kan dit doen, maar ek gaan dit nie doen nie, nie omdat ek moet nie, omdat ek lief is vir jou, omdat jou Bybel vir my sê, jy hou nie daarvan, ek moet dit respekteer. En dat jy ook die geestelike en vleeslike aspek sal verstaan en besef dat daar twee koninkryke hier buite is. As jy deur God se oë kyk, God en Jesus se koninkryk en Satan se koninkryk, hy en sy antichrist, die bose magte se koninkryk, en hy sal alles in sy vermoë doen om jou aan te kla en op te eis, jou siel op te eis vir die koninkryk van Satan. En dit wat die Here sê, Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, so jy's 'n slaaf van Satan, jy's 'n erfgenaam, 'n kind van Satan en sy bose koninkryk. And you don't want to go there. Jy wil nie daar vas beweeg, jy wil nie daar vashaak nie. En dit is hoekom baie mense deur 'n gebrek aan kennis en onkunde baie Christene tot 'n val gekom, omdat baie geestelike leiers, baie kerke vir jou leer, man, glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe. Vertaai, onverdiende genade ontvang jy net in Jesus Christus se naam. En dit is vir baie mense 'n lisensie om in sondes te bly voortlewe. Dis 'n halwe waarheid, niks anderste as 'n leen uit die put van die hel uit nie. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Hebreërs 12:14, sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien nie. Gaan lees, wat is heiligheid? Verstaan jy, wat is heiligheid? Die eindproduk van gehoorsaamheid.
Mag die Heer hierdie woord seën, mag het vandag in jou gees en jou hart val, mag jy van vandag af bekeer, bekeer, erken jou sonde, bely dit, distansieer daarvan en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Doen sondebelys, gaan vir bevryding, sodat jy siel, gees en vlees gereinig en gesuiwer kan staan voor die Heer, witter as sneeu gewas kan wees, alles tot lof en eer van God en sy koninkryk, dat jy reg kan wees, dat jou lampe vol is, verstaan jy, dat jy voorbereid is, dat jy 'n voorbeeld stel vir mense wat nog nie die koninkryk van God beerwe het nie, wat nog nie vir Jesus leer ken het nie, en dat jy op die einde van die dag leer daardeur en nooit weer terugval in daai sonde en maak nie saak wat jou baas sê nie, maak nie saak wat hierdie president of hierdie landsleier sê nie, jy respekteer God se dag, jy buig net knie voor God en God alleen in Jesus Christus saam aanbid en dien jy daai een God, jy submit en buig voor hom en hom alleen. Alright, en op die einde van die dag van jou tyd uitloop, wat jy die tydelike met die ewigheid verhul, hoef jy nie voor Jesus te staan en hakel, jy weet waarheen jy gaan, laat die dooies begrawe, volg jy my, en dan sorg jy dat jy absoluut in geloof en gehoorsaamheid beweeg, vertel dat jy nie weer die Sabbatdag van die Here ontwy nie, want dan kom hy demoon terug en hy bring 7 slegter saam met op die einde van die dag, as jy slegter daaraan toe is aan die begin, so sal het gaan met die slegte mense van vandag, kyk het geestelik en dan kyk jy dit automatisch ook vleeslik, daar is mense wat in die Ou Testament hulle lewens verloor het, omdat hulle op die Sabbatdag besigheid gedoen het, verstaan jy, dis wat baie belangrik is, God is nie 'n onregverdige God nie. Hoekom sal mense in daai tyd hulle lewens verloor het? En vandag sê die Here, go ahead, geniet jouself, hou party. My genade is vir jou genoeg. Ek kan vandag vir sê, God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Nie 'n God van disrespek, wetteloosheid, ongehoorsaamheid en wanorde nie. En wat jy ook al besluit, die pad wat jy ook al stap, moet jy altyd met die stem van die Heilige Gees kan staaf en bevestig. Dis kritiek. Dis verskriklik belangrik, want jy op die einde van die dag wil jy in God se perfekte wil beweeg, nie toelaat wil, jy wil nie woestynwêreld toe gaan nie, jy wil weet waar jy en jy gaan, en jy wil 'n kind van die lig wees, jy wil 'n erfgenaam van Jesus Christus en sy koninkryk wees, dis wat die woord sê in Kolossense 1:13-14, hy het ons uit die duisternis uitgeruk, ons onder die heerskappy van sy seun Jesus Christus geplaas, die seun wat hy lief het, die woord sê, hy gee ons die mag om op slang en skerpioene te trap, hy gee ons die mag om bose magte uit te dryf. Alright, so baie belangrik, mense moet na jou kan kyk, en jy moet die evangelie, die woord, die Bybel op jou lewe kan neersit, en jy moet getrou en gehoorsaam wees aan die opdragte en bepalings van ons koning en broer Jesus Christus. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te deel, ek glo en vertrou dat ek meer duidelikheid gegee het oor baie mense se, wat mense maar bietjie de mekaar is, nie altyd 100% al het verstaan wat die Here van hulle verwag het, dis hoe ek in my gesin dit ervaar het, dis hoe ek het beleef het in die laaste 10 jaar, en ek getrou en gehoorsaam die Here, ek gehoorsaam hom, ek het respek vir hom, ek is lief vir hom, en ek is getrou, ek is op my pos, as hy my opdrag te gee, gehoorsaam ek sy stem, en ek gaan doen wat hy vir my sê, maar as hy my nie uitstuur op my Sabbatdag, wat in my geval is Sondag is nie, as ek rustig by die huis, ek respekteer my dag, ek ondersteun geen ander besigheid nie, geen ander kunstenaar of sportster of wat ook al nie, geen restaurant nie, geen shoppie mall nie, ek respekteer my Sabbatdag, en die Here word daardeur verheerlik, en dis al wat saak maak. Wees geseend in die Here Jesus Christus. Shalom, vrede word vir ieder en elk van julle toegewens in Jesus Christus se naam. Amen.